Wat is fout met jou vandag? Niks nie. Nou, waarna toe kyk en hardloop jy die heeltyd? Ek kyk net of daar nie pos kom nie. Ek verwag 'n pakkie. Of ek dink so. Jy dink so. Wat 'n pakkie wag jy voor? Ek verwag 'n pakkie van die Here af. 'n Pakkie van die Here af? Ek verstaan nie. Jy weet mos dat Jesus gesê het dat hy die Heilige Gees vir ons gaan gee. Om by ons te wees, sodat ons vir mense van hom kan vertel. Aha. Maar Lientjie, ek het nog nie die Heilige Gees ontvang nie. Ek wil baie graag die Heilige Gees ontvang. So, ek gaan kyk maar die heeltyd of die Here nie dalk vir my deur die pos gestuur het nie. Ek weet mos lockdown het alles maar stadiger gegaan. So, dalk vat die Heilige Gees 'n bietjie langer om by my uit te kom. Gielie, dit werk nie so nie. Kom, ek probeer jou help. Glo jy dat Jesus Christus vir jou sondes aan die kruis gesterf het en weer opgestaan het uit die dood? Ja. OK. Het jy al vir die Here gesê jy glo in hom en in wat hy vir jou gedoen het? Ja. Dan is jy sy kind en dan lewe die Heilige Gees reeds binne in jou. Sien, die oomblik as jy in Jesus Christus glo, ontvang jy die Heilige Gees wat binne jou woon om jou sterk te maak en te help. So, die Heilige Gees is nie 'n geskenk wat toegedraai word nie. So ek kan hom nie sien nie. Nee, Gielie, hy is nie in 'n geskenkpapier toegedraai nie en jy kan hom nie sien nie, maar jy kan hom voel. Wow! So die Heilige Gees is regtig in my. Is dit hoekom ek baie keer so rustig voel? En as ek baie keer bang voel dat ek nie alleen is nie? Dit voel altyd asof iemand by my is. Ja, Gielie, dis hoekom. Sjoe, dis darm lekker om te weet, want ek het al moedeloos geraak om te wag om die Heilige Gees te ontvang. Ek dink, jy het 'n bietjie gevoel soos Jesus se disippels gevoel het, voordat hulle die Heilige Gees ontvang het. Kom, ons gaan luister wat het gebeur. OK, kom ons gaan luister. I am yours and you are mine. Nadat Jesus opgevaar het na die hemel, het sy disippels in die boefretrek waar hulle gebly het, bly bid. Hulle het skielik iets gehoor wat uit die hemel kom. Dit was soos 'n sterk wind wat waai. Hulle het gehoor oral waar hulle in die huis gesit het. Toe sien hulle iets wat lyk soos 'n klomp vuurvlamme bymekaar. Die vlamme het gelyk soos tonge en 'n vlam het op elke gelowige gaan sit. Die Heilige Gees het in hulle almal gekom en hulle het begin praat in ander tale. Die Gees het hulle laat praat in hierdie tale. Daardie dag was daar baie Jode van reg oor die wêreld wat verskillende tale gepraat het, omdat hulle in verskillende lande groot geword het. Almal het die geluid gehoor en na die gebou gehardloop waar die disippels was. Gou-gou was daar 'n klomp mense bymekaar, maar hulle kon nie glo wat hulle hoor nie. Hulle het nie geweet wat gebeur het nie, want hulle het gehoor hoe praat die gelowiges in die tale van elkeen van hulle wat uit die ander lande van die wêreld kom. Ons hoor hoe praat hulle in ons eie tale oor die groot dinge wat God gedoen het. Hierdie Jode was almal verbaas en deurmekaar. Hulle het vir mekaar gesê, "Wat kan dit beteken?"
Nadat die Heilige Gees uitgestort is, het Jesus se volgelinge uitgegaan en wondertekens gedoen. En vir mense vertel van God se liefde en hoe Jesus gekom het om ons te red. Eendag, terwyl Petrus en Johannes na die tempel gaan, sien hulle 'n verlamde man daar sit wat besig is om geld te vra. Toe sê Petrus vir hom: "Geld het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. Op gesag van Jesus Christus van Nasaret, staan op en loop." Die man het opgespring, op sy voete gestaan en begin rondstap. Daarna het hy rondgestap, gehuppel en God geprys. Ander mooi woorde vir die Heilige Gees is beraader, onderwyser, trooster. Hoekom dink julle is dit beraader, onderwyser of trooster? Ja, want die Heilige Gees help jou om te weet God gee om vir jou seer. En hy help jou ook om tussen reg en verkeerd te onderskei. Soos wanneer jy 'n koekie wil gaps. Dit voel ons mos ietsie sê vir ons. Nee, moenie. Dis so snaakse gevoel hier diep binne in jou. As jy God se woord lees en met God gesels, as jy bid, help die Heilige Gees jou om al daardie lesse te onthou en op die regte tyd te gebruik.